Vriende, goeiemôre en baie welkom by Moedergemeente George se Kersoggend e-uitsending. Wat 'n jaar. En moeilik om te dink dat ons nou is waar ons is. En dit is vanoggend my voorreg om die Christuskers aan te steek so op Kersoggend. Ook as 'n herinnering dat Jesus se lig in die wêreld skyn. En daar waar u is, namens my gesin, my vrou en kinders, en dan ook my geloofsgesin, Moedergemeente George en ons kerkraad, mag u 'n wonderlike geseënde Kersdag hê en ook 'n voorspoedige nuwe jaar. Dit is ook my voorreg om u vanoggend in die naam van die Here te groet. Daar is vir u genade, barmhartigheid en vrede, en dit kom van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige medewerking van die Heilige Gees. Ek hoop dat daar waar u is, wat 'n deel van die land dit ook al mag wees, in George of ergens anders in Suid-Afrika of in die wêreld, mag jy ook 'n somerkers wees, beleef. Die pragtige lied van Koos Du Plessis, wat ook in ons liedbundel opgeneem is, lied 358, Welkom o stille nag van vrede. Jy is welkom om dit saam te sing of maar net na die woorde en die musiek te luister. Hallo maats, hoe gaan het met julle? Kyk wat 'n verrassing het ek vanoggend vir julle. Rose en Honey, hoe gaan het met julle twee? Wonderlik, en is julle opgewonde oor Kersfees? Ja, hulle was al vroeg vanoggend wakker gewees, maats. En hulle is so opgewonde dat het Kersfees is. En ja, en dat hulle ook mooi persente gekry het. En so vanoggend vroeg, toe ek nou vir hulle sê, maar ons gaan nou weer bietjie met die maatjies gesels, toe hulle sommer baie bly gewees. En hulle wil natuurlik weet wat se geskenke het julle gekry. En toe sê ek vir hulle, joh, daar is so baie maatjies, ons gaan nou nie weet wat almal gekry het nie. Maar in elk geval, Rose en Honey het vir my gesê, ek moet asseblief vir julle sê, dat julle 'n baie lekker Kersdag moet hê. En dat julle moet onthou waaroor dit nou weer gaan, hè. Julle weet mos maatjies. Ja, dis reg. Kersfees. Is die dag waarin ons weer onthou en dink aan Jesus Christus, wat gebore is. En Rose en Annie het my ook vanoggend daarin herinner. En toe sê hulle vir my, maar hulle wil graag vir my 'n persent gee. En toe sê ek, wel, ek is baie bly daaroor. En toe sê hulle ook vir my, ek moet die persent vir julle kom wys, maar ek moet dit nie net vir julle wys nie, ek moet ook iets daarmee doen. En toe sê hulle vir my, ek moet hierdie klein boompie saambring, wat ek nou saamgebring het, en dan gaan ek nou iets spesiaal met die boompie doen. En, want hulle het vir my gesê, Rose en Annie, dat dit wat ek met hierdie boompie gaan doen, gaan vir ons help om te onthou wat Jesus vir ons kom doen het.
Oké, Rous en Annie, hier gaan ons, nee. Julle het vir my gesê, moet die persentjie saambring. Maats, ek wonder of julle kan raai wat hierin is. Ek kan vir julle sê, dit het baie kleure. Ek kan vir julle sê, dit ruik lekker. Ek kan vir julle sê, dit lyk baie mooi. Weet julle, wat is dit? Kom ons kyk. Hier is 'n geel blommetjie. Dankie Rous en Annie, hulle het dit spesiaal gaan pluk volgens om uit ons tuin uit vroeg. Toe sê ek moet dit daar insit so. En daar is nog een blommetjie. Ons sê, Rous en Annie, ek hoop ek doen dit reg. En daar is mooi wit blommetjies en geel blommetjie eerste, wit blommetjies. Of hier is eintlik meer so pinkerige blommetjie. Hier is nog een pinke, hy is bietjie donkerder pink. Kom ons sit hom bietjie daar. Ek is nie baie goed met blomme rangskik nie, hulle twee. Maar kom ons kyk. Ah, het is oranje enetjie. So. Oeh, daar val hy om. En dan het ons hier nog een pinke. So. Rous en Annie, doen ek reg. Annie, Rous, jy moet nie slaap nie. Sy nog wakker. Sy het baie vroeg al wakker gewees vir oggend. So. Sy. Hierdie boompie begin nou kleur kry. Sien julle? Sy. En hier is nog een blommetjie, gele, so sit. En so, en is die laaste enetjie, is een mooie witte. Hierdie, hy ruik skerp. Want julle, wat is hierdie? Is die een wat julle eerste vir my gegee het, ne? Ja, jy is reg, dis hier, dis die jasmijn. Hy ruik ontzettend lekker, baie lekker. Goed. Nou, Rous en Annie het my gesê, as ek dit nou klaar gedoen het, maat, dan moet ek vir julle wys wat bo op hierdie boompie is. Sien julle wat is hier bo op? Dis reg, dis 'n sterretjie. En onthou julle, toe Jesus gebore is, was daar 'n baie mooi ster gewees, en die wyse manne het die ster gesien, want gewonder maar, dis 'n baie besonderse ster, wat kan dit beteken? En toe dink hulle daaraan, maar hierdie ster beteken, daar moet 'n koning gebore wees. En hulle was heeltemal reg, dit was koning Jesus. Nee, hy is gebore. En hulle het toe die ster gevolg, en die ster het 'n helder lig gemaak, precies op die plek waar Jesus gebore is. So hulle het toe Jesus gekry, maar Rous en Annie toen het my gesê, ek moet vir julle daarop wys dat hierdie sterretjie het nie net vir die ster, nie hierdie sterretjie nie, maar die ster het nie net vir die sterrekijkers gewys waar Jesus is nie. Maar die ster se lig het ook vir ons daarin herinner, of herinner ons daaraan, dat Jesus die lig is vir die wêreld. En dat sy lig oral te skyn, soos hierdie kersliggies ook skyn. En Rous en Annie het my ook herinner, jong, hulle twee is slim vandag, hulle is eintlik altyd slim. Jy sê hulle vir my, ek moet toch onthou, dat as daar nie lig is nie, dan kan die blommetjies nie leef nie. Nee, en dis hoekom ek die blommetjies hier moes ingesit het. Hulle het gesê, as daar nie blommetjies is nie, ach, as daar nie lig is nie, kan die blommetjies nie leef nie. En net so sê hulle vir my, en dit moet ons onthou, Jesus, as hy nie daar was nie, sou ons ook nie geleef het nie. Want hy het die lig gegee, wat het vir ons moontlik maak om te leef. Maar hy is self ook die lig vir die wêreld. Nou, julle is dalk nog bietjie klein om dit alles te verstaan, maar onthou net, dat Jesus het aan hierdie wêreld te gekom, om vir ons te kom wys hoe dit is, om werklik te lewe, soos hy graag wil hê ons moet lewe. So vandag, as julle geskenkies gekry het, onthou dat papa en mama vir julle baie lief is, en onthou dat Jesus vir julle ook baie lief het. En as julle vanavond na die sterre kyk, weet dat Jesus se lig skyn ook elke dag en help vir ons ook om te lewe. Dankie julle twee, dat julle my nou vanoggend gehelp het met hierdie boompie en die blommetjies, dis 'n baie mooi geskenk hoor. Julle is so oulik, baie baie dankie daarvoor. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons lief het. Dankie dat U die lig vir die wêreld is. En dankie Here dat U ook na ons toe gekom het. U is gebore en dankie dat ons dit vandag kan vier. Maar U het ook groot geword en U het uiteindelik ook U lewe vir ons gegee, sodat ons kan lewe en sodat ons ook
u lig verder vir die wereld kan wys. Ons loof u daarvoor in Jesus' naam. Amen. Maats, julle moet 'n lekker dag hier verder hoor, en as jy nog nie 'n boompie opgeslaan het by die huis nie, doen so en gebruik sommer 'n bietjie van die blommetjies as jy het, om dit ook te versier. Stuur vir my fotootjies hoor. Ja, ek weet nie hierdie ene, lyk daarom, lyk het okay, julle twee. Ah, sy, baie dankie. Bye bye. Was ek nie daar nie, ek weet het is waar, die krippe Maria, met die kindjie by haar. Dis of ek die hengel, die boodskap oorbring, van Jesus' vrede, wat haar nog laat sing. Ons skriflesing vir oggend kom uit die evangelie van Johannes. Ons gaan uit Johannes 1 uitlees. Aan die begin van hierdie uitsending het u die prachtige woorde, of die eerste paar verse gesien, vers 1 tot 3. Ek gaan nie dit nou herhaal nie. Ek gaan vir u lees vanaf die vierde vers, vers 4 tot 5, en dan ook weer vers 14 tot 16. Maar voordat ek lees, kom ons bid saam. Here, wat een heerlijke voorreg om vir oggend, hierdie kersoggend, uit die woord te kan lees. Baie dankie vir soveel genade wat ons uit die hand ontvang. Here, het ons gebring tot waar ons nou is, deur 'n moeilike jaar. Maar dankie dat u vir ons gedraai het, vashou, selfs in tye van hartseer. Baie van ons families het iemand in hierdie tyd verloor en dalk voel almal nie vanoggend dat hulle in hulle gemoed blydskap en vreugde beleef nie. Maar Here, dankie dat ons kan weet dat al voel ons hoe en al het wat ons getref hierdie jaar, sal dit ons nooit van die liefde kan skei nie. So herinner die prachtige Romeine agter ons ook. Maar as ons nou vanoggend uit Johannes uitlees, Here, wil die vir ons help om ook met nuwe oë na hierdie paar verse te kyk en opnuut bewus te word, Here, vir dit wat U vir ons doen, gedoen het en ook nog altyd sal doen tot in ewigheid. Ons loof U. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, as ek so onder gebed 'n laggie gee, dan is dit maar net omdat ek self ook diep dankbaar is. En vanoggend lees ek dan vir u trooswoorde uit die evangelie van Johannes. Johannes 1 vers 4. In hom was daar lewe. En die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie.
Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. En dan verplaas ons die fokus na vers 14. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het, toe ek gesê het, hy wat na my kom is my voor, want hy was voor my reeds daar. En dan vers 16, en dit is ook ons fokus vers vanoggend. Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. Genade op genade. Hoe kan 'n mens genade op genade kry? Broer, genade is genade. Genade is 'n geskenk. Genade is iets wat jy kry sonder om dit te verdien. Die feit dat ek en jy, waar ons ook al onsself nou mag bevind, kan asemhaal, is genade. Die feit dat ons by mekaar kan wees, is genade. Die feit dat ons dag vandag kan dink oor Kersfees, is genade. En vandag, hierdie Kersdag, is 'n dag waarin ons graag mos positiewe boodskappe wil hoor, is dit nie so nie? Op Kersdag wil 'n mens sing. Jy wil Kersliedere sing. Jy wil vrede beleef. Jy wil jou familie geniet. En ek weet daar is van u wat dit nie kan doen nie, wat alleen is. Dalk ergens is u by jou te huis alleen. Maar ook vir u wil ek bemoedig, nie nie ek nie die Here. U kan ook bly wees. U kan ook vreugde in die hart beleef. Want die Here is by ons. Genade op genade. Wat sê Johannes tog? Vriende, ons het mos al vir mekaar vroeër ook in hierdie jaar gesê, ons taal oor genade gesels. En soos ek reeds gesê het, genade is dit wat ons nie kan verdien nie. Dis 'n geskenk. En wat 'n beter tyd op Kersdag om juist oor geskenke te dink. Ons gee vir mekaar geskenke, omdat ons mekaar waardeer. Maar die eintlike ding van geskenke wat ons vir mekaar gee, is juist om ons te herinner dat ons die grootste geskenk van alle geskenke ontvang het. Kom ons begin by die eerste genade. Want Johannes praat van genade wat bo-op genade is. So, daar's 'n genade plus nog 'n genade. So kom ons gesels eers oor die eerste genade. Die eerste genade het eintlik twee kante. En ek het dit eintlik al geïmpliseer in die begin. Die eerste gedagte is dat genade, dit wat ek en jy ontvang het as geskenk, is lewe. Die feit dat ons kan asemhaal, die feit dat ons kan sien, die feit dat ons kan hoor, dis 'n geskenk. Ek meen, wie het nog ooit gevra, ek wil gebore word? Dis toch net nie moontlik nie. Die feit dat ek en jy gebore is, is genade. Dis 'n geskenk. Die Skepper van die heelal het daardie lewe geskenk. En Genesis sê dit so mooi, toe die Here die mens geskaap het, het hy lewensasem in die mens ingeblaas. Dieselfde Here wat gesê het, laat daar lig wees.
En soos Rose en Annie ons tereg daaraan herinner. Ook daardie lig het twee betekenisse. Ons weet dat lewe kan nie bestaan sonder lig nie. Die plante kan nie bestaan sonder lig nie. Ons kan nie bestaan sonder lig nie. Lig is nodig. Maar die ware lig, en dit herinner Johannes ons daaraan, is die ware lig is juist hy wat gesê het, laat daar lig wees. Die ware lig, Jesus Christus, wat van altyd af daar was. Hy het lewe gegee, lewe geskenk. Dis die een betekenis van die eerste genade. En dan is daar tweede betekenis van die genade wat bykom, en dit is namelijk die wet, want Johannes praat ook hier van die wet, as ons bietjie verder lees, dat hy vir die Jode sê, julle het die wet ontvang, dit is genade. Hoe kan die wet genade wees? Want die wet, deur al die eeuwe heen, is 'n rigtingwyser. Dit wys ons hoe om te lewe, en dit is genade. Die feit dat die Here vir ons kan wys, vir ons die pad wys, hoe ons moet lewe, dit is genade. Maar ek wil bly by die eerste gedagte. Namelijk die lig wat na die wêreld toe gekom het, om vir ons lewe te gee. Dit is genade. Maar dan is daar 'n tweede kant, en dit is die genade op die genade. So die feit dat die Here vir jou en vir my lewe gegee het, Jesus Christus wat na hierdie wêreld toe gekom het om ook vir ons te kom wys hoe ons moet lewe, is genade. Die feit dat hy vir ons dit moontlik maak om te lewe, dit stop nie daar nie. Want ons is geneig om aan die lewe te dink as dis my tydjie hier op aarde. Nou die goeie nuus is, dis nie waar dit stop nie. Die goeie nuus is, ons is nie bestem om op te hou om te bestaan nie. Die lig wat na die wêreld toe gekom het, wat ook vir jou en vir my geskape het, het ons geskape vir 'n ewige bestemming. So ja, ek en jy leef nou, dit is genade. Maar die genade bo-op dit, is dat ons vir ewig kan lewe. Daarom dat Johannes sommer hier in die begin alreeds vir ons daarin herinner, vers 12. Almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die feit dat ek en jy bestaan, is omdat God dit so beskik het, omdat hy vir ons die lewe gegee het. En hierdie lewe is vir hom so kosbaar, dat hy besluit het, maar hy gaan wêreld toe kom. Hy gaan tussen ons kom woon. Hy gaan vir ons kom wys hoe lief hy vir ons het. En hy gaan vir ons kom wys dat ons nie bang hoef te wees, dat daar 'n tyd gaan kom, dat alles wat ons kan sien en kan vat en kan aanvoel, verby gaan wees nie, oor en uit gaan wees nie. Want God het nie dood geskape nie. Die Skepper God het lewe geskep. Hy het lewe gemaak. En die lewe wat hy gemaak het, kan nie vernietig word nie. Vriende, ons is almal deur 'n moeilike jaar. Dit kan nie ontken word nie. Daar was baie verlies. Fisies, finansieel, maar ook lewensverlies.
Daar's baie mense wat neerslagtig is, depressief is. Daar's mense wat al opgegee het, nie meer kans sien nie. Maar vanoggend word ons herinner aan God se woord, sy woord. Sy woord wat sê, hy is die lig vir die wêreld. En geen virus, geen siekte, geen omstandigheid kan dit van ons wegneem nie. Daar is vir ons genade, plus genade. En die plus gedeelte, en dit sê Johannes ook vir ons, dit is nie sommer net nog een stukkie wat bykom, hy sê nee, die Heere gee dit in oorvloed. Ons kan dit eintlik nie in woorde omsit nie, ons kan dit nie in woorde beskryf nie. Dit wat die Heere vir ons gee, gaan ons verstand te bowe. Hoe kan iets vir ewig en altyd bestaan? Ons is toch, ons denke sê vir ons, alles het 'n rak leeftyd. Nee, maar nie dit wat die Heere in jou en in my ingeblaas het nie. Die lewensasem wat hy in ons ingeblaas het, dit het nie 'n rak lewe nie. Dit is ewig. Mag jy 'n wonderlike Kersdag hê. Mag jy vandag onthou dat daar vir jou genade op genade is. Geseënde Kerswees. En 'n voorspoedige nuwe jaar, nie omdat ons iets daarvan gaan of kan verdien nie. Maar moet ons weet, die lig vir die wêreld is hier, hy is by ons, en hy sal ons elke eind vorentoe lei, en saam met ons wees. Amen. Here, dankie, baie dankie, dat hy vir ons oneindig lief het. En as ons die sirene so in die agtergrond hoor, word ons ook herinner aan 'n wêreld, 'n wêreld wat gebroken is, 'n wêreld wat swaar kry, mense wat swaar kry. Maar Here, ons word ook herinner, dat dit wat U vir ons gee, die genade op die genade, dit kan niemand van ons al wegneem nie. Daarvoor loof en prys ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy inwonende Gees met elkeen van u wees en bly. Amen.